Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Daar kom seisoene in 'n mens se lewe waar jy nie 'n nuwe strategie nodig het nie. Jy het net perspektief nodig. Paulus se perspektief in Romeine 8 vers 18 is verstommend. En dit is nie 'n vers wat jy verwag van 'n man wat skipbreek gelei het, wat geslaan is, gevange geneem en verwerp is nie. Daar staan, want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Paulus sê dat die lyding wat ons nou deurgaan, nie eers vergelyk kan word met die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. So wat jy ook al tans deurmaak, die diagnose, die gebroke verhouding, die finansiële druk, die hartseer wat soggens op jou bors druk. Paulus sê, dit kan nie eers vergelyk word met wat God voorberei het vir die wat hom liefhet nie. Ons kry 'n kykie daarvan in Openbaring 21 vers 4. En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. God sal al jou trane afvee. Nie die meeste nie, maar alles. Dit beteken, God weet van die trane wat jy in jou motor gestort het, waar niemand dit gesien het nie. Hy weet van die hartseer wat jy stilweg dra. Hy weet wat jy deurgemaak het. En eendag, met sy eie hand, sal hy al die trane afvee. Dit is die heerlikheid waarna Romeine 8 vers 18 wys. Nie net strate van goud nie, maar die volledige en finale einde van elke pynlike ding. Die genesing van elke wond, die herstel van elke verlies. Jy verduur nie net hierdie lewe nie. Jy is op pad iewers heen. En waarheen jy gaan, maak dit waar jy was nie eers die moeite werd om te vergelyk nie. Here, dankie dat ek vandag kan dra wat ek moet dra. Nie omdat ek sterk genoeg is nie, maar omdat dit wat ek nou deurgaan nie vir ewig sal hou nie. En omdat dit wat aan die ander kant vir my wag, groter en beter is as enige iets wat ek ooit kan dink of droom. In Jesus naam bid ek dit. Amen.